Hallo julle en baie dankie vir die vraag. Nou, rustelose bene kan wees as gevolg van die medikasie wat julle gebruik, vooral antidepressante. Dit kan ook wees, excuse, as gevolg van jou wat oormoeg is. So probeer maar volgende keer so uur vroeger te gaan inklim. Nou, iets wat goed werk vir my is wanneer my bene begin hardloop in die aand, dan staan ek op en ek gaan loop op my tone deur die huis, laat my kuite lekker trek en strek. Nou, daai help die bene 'n bietjie te ontspan. En as jy nou nie lus is om op te staan om dit te doen nie, dan druk jy op die spier. Maar dit sal net help terwyl jy op die spier druk. Wat vir sommige mense ook werk, is om hulle voetkussinkies met 'n verband lekker styf toe te bind. En as jy die smaak van bovril kan hanteer, drink 'n halwe teelepel bovril in 'n koppie warm water, net so voordat jy gaan slaap. Dit help ook om daai bene van jou rustiger te maak. Nou, perdesalf werk ook baie goed as jy dit wil aansmeer op jou bene. Weer eens baie dankie vir al my nuwe followers. Druk vir my groet asseblief die hartjie knoppie. Volg my as jy my nog nie volg nie vir nog raad. Ek hoop regtig die raad help vir julle. Wees veilig en ek sien julle weer in my volgende video. Bye!